Graad 7 is welkom by die NWT klas. Ons begin met week 1 en week 2 se werk. Ons begin hierdie kwartaal in kwartaal 1 met lewe en lewende dinge. So jy kan my volg daarso in jou handboek. Kan jy kyk daarso op bladsy 8 tot 15 gaan ons praat oor die biosfeer. Ok, so kom ons begin deur mekaar te vra, wat is die biosfeer? Die biosfeer is waar lewe is. Ok, so die biosfeer is waar lewe plaasvind, daai bestaan uit drie dele, namelijk die atmosfeer wat lug is, die litosfeer wat grond en klip is, en dan bestaan het ook uit die hydrosfeer uit wat water is. Ok, alle plante, diere en mikroorganismes leef binnen in die biosfeer. Ok, die biosfeer se energie is afkomstig van die son deur middel van die proses van fotosintese. Ok, en binnen in die biosfeer kry ons diere wat in die water leef, ons noem hulle akwaties, en ons kry dan diere wat op die land leef en ons noem hulle terrestries. Diere en plante is afhankelijk van mekaar. Ok, plante beskerm ook vir diere. Hulle geef hulle kos en vesting waar hulle kan bly, maar plante, diere help weer vir plante om hulle stuifmeel en sade te kan versprei. So dit is hoe hulle mekaar help. Dan praat ons oor die 7 lewensprosesse. Die 7 lewensprosesse, dit is wat lewende organismes nodig het om te kan funksioneer. Ok, so eerstens het ons voeding. Plante is vir diere kos. Plante is produseerders deur die proses van fotosintese en diere eet dan die plante. Die tweede lewensproses is groei. Vanaf jy gebore is, groei jy. Plante groei vanaf 'n saad. Voortplanting kom in lewende organismes voor. As ons terugkom by groei, praat ons van, as iets beskadig is, dan herstel dit weer. Organismes plant voort na hulle eie, spesie, plante en diere. Respirasie is wanneer ons praat van asemhaling, ons praat van uitskeiding wat urinering, ontlasting en sweet is. Dan het jy ook sensitiviteit vir jou omgewing. Daarom sal sekere plant en sekere dier op spesifieke maniere reageer in hulle omgewing. Dan ook het ons dan beweging. Plante beweeg nie so baie nie, maar diere kan vrylik rondbeweeg. Ok, dan het ons vereistes vir lewe. Vereistes vir lewe het ons hierso nie lewende faktore. Lewende dinge is afhankelijk van hierdie nie lewende faktore. As ons moet dink aan, plante word geplant in die grond, hulle het water nodig, hulle het wind nodig, hulle het temperatuur soos hitte en koue nodig, hulle het helling nodig, en ook dan vuur en natuurlik sonlig om te kan bly funksioneer. En dan vereistes vir ontkieming. Vereistes vir ontkieming is water, temperatuur, grond, gasse, hierdie verskillende gasse kan koolstof, dioksied wees, suurstof, stikstof en proteïene wees, en dan ook chlorofil, en dan ook natuurlik energie afkomstig van die son. So al hierdie goeders is vereistes wanneer 'n saad wil ontkiem en 'n plant word. Ok, die biodiversiteit. Biodiversiteit praat van bio, lewe en diversiteit, verskillende forme van lewe. Ok, en dit gaan ons sien op bladsy 16 tot 29, praat ons dan oor hierdie verskillende, verskillende organismes. Biodiversiteit verwys na alle lewende organismes, dis plante, diere en mikroorganismes, wat dan in 'n habitat saambly. So daar kan jy sien hoe ek dit onderstreep vir jou. Let wel, onthou, die goeders wat ek onderstreep is belangrike goeders. Dan praat ons ook oor klassifikasie van lewende organismes. Linnaeus het begin met die klassifikasie stelsel om diere en plante in verskillende
klasse by mekaar te sit. Hierdie klassifikasie van organismes bring dan ook vir ons organisering binne in die plante en diere ryk. Ok, so hier is een paar Afrikaanse en Engelse woorde oor klassifikasie. So kyk maar net daar na daardie diere. Ons gaan eers aangaan by verby diversiteit. Ons gaan nou terugkom by diversiteit van diere. So ek gaan net hierdie skyfie dan verby gaan. Ok, ons praat oor die vyf koninkryke van lewe. Lewende organismes het vyf koninkryke waarin hulle voorkom. Die eerste koninkryk se naam is bakterie. Die tweede koninkryk se naam is protista. Ons gaan nou 'n bietjie in detail oor hulle ingaan en dan swamme wat in akkies ook in Engels fungi genoem word, dan plante en dan het ons ook diere. So dit is die vyf koninkryke van lewe. Okay, bakterie is eensellig, hulle het nie 'n ware nukleus nie, dit is byvoorbeeld, hulle gebruik bakterie om kaas en yoghurt te maak, en het kom ook in tuberculose voor. Okay, mikroskopies is protista, dit is die malaria parasiet is protista. Okay, swamme is sampioene of broodskimmel, en dan ook voedskimmel is deel van daardie familie. Plante kry hulle son, kry hulle energie deur die middel van die proses van fotosintese en dit sluit alle plante in wat ons aan kan dink. Nou okay, plante en diere, plante en ander diere eet mekaar, is afhanklik van mekaar en hulle kan vrylik rondbeweeg. So dit is die vyf koninkryke van lewe. Okay, verskille tussen plante en diere. Nou ons verskille tussen plante en diere, as ons bietjie kyk hierso, plante se voeding is fotosinteer, hulle is afhanklik van die son en water, ook koolstofdioksied. Diere is weer afhanklik om plante te kan eet en ander diere. Beweging, plante se beweging is beperk, hulle word gewoonlik net deur die wind beweeg, maar diere, soos ons as mense, kan ook vrylik rondbeweeg. Voortplanting is aseksueel en seksueel by plante, maar by diere is dit net seksueel, met ander woorde, saad. Ok, klassifikasie van die mens, kom ons kyk gou hierso, ons kyk na die koninkryk, ons kyk na filum, ons kyk na subfilum, dit is hoe klassifikasie, orde, familie, genus, en ook die spesie. Ok, so kom ons kyk maar net bykie daarna. So, ek gaan hierso stop, en dan sal ek in die volgende hoofstuk weer aangaan met die volgende lesse.